Ek het vandag volgens 'n woord wat ek graag wil deel aan elkeen van u. Ek vertrou dat hierdie woord vir u sal bemoedig. Gister het ek my eerste video uitgestuur en ek het verneem dat die klank was dalk nie so goed nie. Ek sal 'n bietjie harder as praat en hoop dat daardeur sal die klank 'n bietjie meer duideliker wees. Ek wil vir u lees eintlik uit die woord, maar miskien op 'n ander manier wil ek graag die woord vanoggend benader. Jy sien, die oggend kondig 'n nuwe dag aan. Maar aan hierdie dag kom daar ook 'n einde. En ons weet nie wat alles vandag gaan verloop nie. Ons weet nie hoe ons dag gaan alles uitdraai nie. Maar ons weet wie is vandag in beheer. Ons weet God is nog steeds in beheer. Ons weet dat hy weet hoe die dag begin en sal eindig. En hoe alles tussenin sal verloop. Dat verseker ek u, God is met ons elke oomblik van hierdie dag. Die vraag is wat ek egter sal vra is dat, wil u hê dat God moet in beheer wees van hierdie dag? Nie net van die dag nie, maar ook van die hele lewe. Dit wat vandag gaan voorlê vir u, die omstandighede waar u gaan verkeer. Sal u vandag God toelaat? Want weet u, ek wil graag vir u begin eintlik 'n gedeelte te lees. Daar in Genesis 1 sommer. Want weet u dat in Genesis 1 gee vir ons 'n aanduiding hoe het die dag begin. En het die eerste 2 versies lees. In die begin het God die hemel en die aarde geskape. En die aarde was woes en leeg en duisternis, asook die wêreldvloed. En die gees van God het gesweef op die waters. Dit sê vir ons dat alles was woes en leeg. Daar was chaos gewees. Maar weet jy wat so wonderlik is? Toe kom God in die prentjie in. En net die volgende vers wat ons lees. En God het gesê, daar 'n lig wees. En daar was lig. Hoe verander hierdie donker prentjie, hierdie woeste omstandighede, begin God onmiddellik die duisternis te verdryf. Miskien voel jy wat, die oggend begin ook dalk woes, leeg, alles is donker om u, maar weet jy, laat God toe in hierdie oggend om in te beweeg in u lewe, sodat hy vir u die lig in u lewe sal wees. Maar God het gekom skep, God het weer kom nuut maak hierso. En daarom, toe God alles begin mooi en volmaak maak, die voeltjies wat gesing het, die blommetjies wat zich verwelk het, die diere wat in vrede saam met die mens omgeleef het. Soos wat u dag vanoggend, daar in u tuin, u blommetjies kan aanskou. Soos u vanoggend dag die duif hoor koer, en die ander voeltjies hoor sing, die mossie wat die Here loof en prys. So was het ook die eerste dag hier gewees, in Genesis 1. Maar die hele prentjie het verander, as ons lees hier in Genesis 3. En daar het Satan dit reg gekry, tog om die mens tot 'n val te bring. Daar het dinge gebeur, dat die duiwel het reg gekry, om God se hart seer te maak. Maar weet jy, dit wat so mooi en perfek is, het Satan reg gekry, om 'n verhouding laat val tussen God en mens. Maar wat so mooi is, God het nie opgegee nie. God was nog steeds daar. Satan het gedink, dat hy het alles vernietig. Hy het doelbewus God kom seermaak. Hy het doelbewus seker gemaak, dat daar chaos is. En daarom staan vandag nog steeds so baie hartseer
soveel pyn, soveel verdriet, dat God het as hy mooi gemaak het die Satan kon vernietig. En daarom, wat het veroorsaak dat die mens verander het? Ek wil graag het lees, hier in Galasiërs 5, toe gebeur daar iets, dat 'n mens wat vervalle is, 'n mens wat nog steeds sy eie dinge wil doen, wat God ver in die prentjie uitplaas, wat die belangstel in God nie, leef die vleeslike lewe, en daarom sal ons vind, in so mens se lewe, sê die woord, en die werke van die vlees, want dit is wat gebeur het, ons het vleeslik geword, en dit het skeiding veroorsaak tussen mens en God. En die werke daarvan is oorspel, hoerery, onreinheid, ongebondenheid, afgoderry, towery, vyandskap, twis, jaloersheid, toornigheid, naaiwer, tweedrag, partyskap, afguns, moord, dronkenskap, rasery en dergelike dinge. Dit is wat Satan kom bring het in hierdie wêreld in. En ons is vasgevang in hierdie dinge. Maar weet jy, God het nie van ons vergeet nie. Hy het nie die klei geneem en het weggegooi nie. God het gesê, die moederbelofte, dat hy sal daar wees vir ons. En dit is wat Jesus kom doen het aan die kruis. Daar aan die kruis het hy het reg gekry om vir ons sondes te kom sterf. Hy wat die sonde was, het sonde geword. Hy het die vlees kom neem en kom vasnaal daar aan die kruis, sodat hy hierdie klei weer nuut kan maak. En daaruit vir ons te kom skop, te kom skep en te vorm, om vir ons geword is wat hy is. Weet jy wat van God sien in my en jou lewe? Hy wil sien dat die vrug van die Gees, liefde, blydskap, vrede, laatmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing, dit is wat God wil hê in ons lewe moet wees. Jy sien, Satan het nie God se almag en grootheid in berekening geplaas nie. God is so lief vir ons, dat hy sy enigste gebore seun vir ons gegee het, dat hy het gesê, ek sal 'n plan maak. En daarom het God die straf op hom geneem. En ons kom herskep. Want hierdie dinge kan net gebeur indien daar wedergeboorte in ons lewens plaasvind. Dat ons weer opnuut vir God vir alles sal regmaak. En daarom kan ons vanoggend sê, hoe gaan hierdie dag loop vir ons? Dit hang af wat is die verhouding is met God. Want weet jy, as ons gaan na die laaste boek van die woord, hier in Openbaring 22, dan kan ons lees, in die laaste paar versies vir u lees. Want ek betuig aan elkeen van die woorde van die profesie van hierdie boek hoor. As iemand by hierdie dinge byvoeg, dat daar sal God oor hom die pla byvoeg. En as iemand iets van die woorde van die boek van hierdie profesie wegneem, dan sal God sy deel wegneem uit die boek van die lewe en uit die heilige stad en uit die dinge waarvan hierdie boek geskrywe is. En dan sê hy wat getuig sê, ja, ek kom gou. Amen. Ja, Here Jesus, kom. Ek het 'n paar versies gelees, om dit te bewys, aan die begin was 'n chaos, en die einde is daar weer orde. God het alles kom herskep, alles is herstel, alles het weer nuut geword. Ons gelees van die boek, die naam in die boek van die lewe. Oor is 'n belangrike punt daai, dat Jesus het self aangehaal. Moet jy nie bly wees van al die ander dinge nie. Wees bly as ons weet ons naam is geskryf in die boek van die lewe. Ek bid dat hierdie dag vir u 'n wonderlike dag sal wees. Ek bid dat hierdie dag, wat dag vir u dat chaos miskien wat begin, bekommernisse, neem my bekommernisse weg, God sal alles herstel. Net God sal weet hoe die dag sal eindig vir my en vir jou. Vertrou op die Here,
dat hierdie dag ook 'n goeie en 'n wonderlike dag sal wees. Kom ons buig die hoofde. Dierbare wonderlike hemelse Vader, o Skepper God, ons weet dat U ook vir ons alles nuut sal maak. Ons weet hierdie dag, Here, is onbekend aan ons. Maar uit die woord kan ons lees, Here, Genesis is een wat chaos was. En hoe U alles tussendeur, Here, weer kom herstel het, Here, en ons weer kom nuut maak het, en verseker my God, dat ons vir altyd weer by U sal wees. So weet ons dat hierdie dag wat U geskep het, ook, Here, mooi kan eindig. Help ons vandag, dat ons al ons vertroue in U sal plaas. Ons bid, Here, seën elkeen, dra elkeen deur in hierdie dag, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Mag hierdie vir U 'n mooi en 'n wonderlike dag wees. Vertrou op die Here, bid vir mekaar. Tot weerziens. Bye.